2 Korintiërs 5 vers 1. Want ons weet, weet ons, besef ons dit, as jy kyk na die mense om jou, besef hulle dit, of hulle met stene gebou. Want ons weet, dat ons aardse tentwoning afgebreek word. Jou aardse tentwoning is tydelik, hy gaan afgebreek word. En wanneer het gebeur, ons een gebou het van God, nie een tent nie, as ons aanskuif bly, is nie meer een tent nie, as ons deur die Jordaan gaan, het ons een gebou van God, een huis, nie met hande gemaakt nie, ewig in die hemele. Waar is ons huis? Waar is ons adres? In die hemele. Nie hier nie. As iemand hier so vraag, waar is daar ou, jong, hy bly in een tent, hy het getrek, ek is nie seker waar is hy nie. Hy is op pad iewers terheen, maar ek is nie seker waar is hy nie. Jy moet ook jou tentpenne te diep inslaan nie, want ek het jylle nie los as jy moet trek nie, nie. Vers 2. Want om hierdie rede sig ons, om wat te rede? Omdat ons in die tent bly, omdat ons tydelik is, om hierdie rede sig ons, en ons verlang om met ons woning uit die hemele oorkleed te word. Dis een visie, dis een uitkyk oor die lewe. En weer eens, hierdie is geuite woorde, ek het dit al soveel keer gehoor. Pas het toe, kyk in jou lewe, is hier in die tent woning? Is hier tydelik? Of is hierdie die lewe? Is hierdie waar oor het gaan? En maak dan bykie die kyk een bykie groter en kyk na die mense om jou, en kyk hoeveel het een verwachting van om uit die hemel uit bekleed te word, en hoeveel vrees net die dood. Ek wil net die dood gaan nie. Ek drink pille en ek sien die dokter 2 keer een dag, en ek weet nie wat als nie, dat ek net nie moet my tentwoning moet verruil vir die ewige nie. Dis mos dom. As jou verwachting een ewige woning is in die hemel, hoekom wil jy die tentwoning opslaan nie? As die tyd is, slaan hem op. Beweeg aan. Ons is tydelik hier so. Vers 2, want om hierdie rede sig ons ook en verlang ons om met die woning uit die hemel oorkleed te word. Dit moet werklik waar jou hartsgesindheid wees. As hulle vir jou sê, jy glo die verkeerde ding en gaan jou doodmaak, dan sê jy uiteindelik, dan dink hulle, hierdie ou is van looikie getik. Is ek verkeerd? Nee. Ga maar net, skuif oorloosie terug, so paar jaar, en kyk na die mense wat vir die leeus gevoer word, of gevoer was, die mense wat lewendig verbrand was, was hulle bang? Nee. Hulle die dinge besef. Besef ons dit. Vers 3. As ons ten minste geklee en nie naak bevind sal word nie. Oops, hier soos een waarschuwing nie. So nou slaan jy jou tentwoning op en jy gaan na die hemelse en dan is daar niks. En dan wil jy hierdie hemelse se woning, wil jy mee oorklee wil word en dan sê hulle maar hier so op jou lijst is niks nie. Vers 4. Want ons wat nog in die tent is, sig en voel beswaard. Wie kan daarmee associeer? Wie is lis vanmorgen? Nee. Ek voel beswaard, hoekom? Want eindelijk op hierdie aarde is daar niks lekker nie. As jy psalms gaan lees, dan sê hulle, ons daar is 70 jaar, en as die sterk is 80 jaar, en die meeste daarvan is moeite en verdriet. Het is nie lekker nie. Vers 4, want ons wat nog in die tent is, sig en voel beswaard, omdat ons liever nie ontklee nie, maar oorklee wil word, so dat die sterflike dier die levende verslind kan word. Ons is in die sterflike. Hoe weet ek dit? As jy net te hard in die muur vasry, is jy dood. As jy net te hoog van die dak afval, is jy dood. Dit is wat? Dit is die sterflike. Ons is sterflik. Die tentwoning is sterflik, maar ons gaan na dit wat nie verslind kan word nie. Vers 8. Maar ons het goeie moed en verkies om liever uit die lichaam uit te woon en by Yahweh in te woon. Is weer geuite woorde, is dit een werklikheid in jou lewe? Is dit waarna jy strewe om by God in te woon? Of is jou oog nog net hier op die tentwoning? Jy is net die hele tijd bezig om die tentwoning te werk en om die tentwoning. En wat denk die mense van my tentwoning? En is my tentwoning so goed soos die volgende ou sinne? Is al wat oor ek my bekommer? Of het ek lang al vergeer daarvan en besef, maar ek is op pad iewers terheen. Vers 9, daarom lê ons ook met ywer ons daarop toe, of ons inwoon of uitwoon, om hom welbehaaglik te wees. Nou wat gebeur as ek in my tentwoning is? Dan wil ek myself behaag en die mense om my. Ek wil so mooi as moontlik lyk, en vir hulle so mooi as moontlik lyk, en die regte ding sê en die regte ding doen. Jesus sê, of ek inwoon of uitwoon, of ek in hierdie lichaam is, of in die ewige, ek het een doel, om God welbehaaglik te wees. Niks anders dan. Want hy is my God, en enig iets anders wat boe om is, is aan een God. Vers 10.
Want ons moet allemaal voor die rechterstoel van Christus verschijnen. Ons gaan allemaal voor die rechterstoel van Christus verschijnen. Zodat elkeen kan ontvangen wat hij dier die lichaam verrig het. Ah, dank je toch. Ons gaan niet allemaal veroordeeld worden. Maar ons gaan dier die lichaam verrig. Wat sê hy? Volgens wat hij gedoen het, of dit goed of kwaad is. Ons lees daarvan in Openbaring, in die rechterstoel, en daar staan allemaal, een partij gaan links, een partij gaan rechts. Of je goed of kwaad gedoen het. As jy kwaad gedoen het, is jy verewig in die vuur, verewig weg van God af. Een tragedie, verschrikkelijke plek. As jy goed gedoen het, word jy geoordeeld volgens jou daden. En wat betekent dit? Oor weinig was jy aangesteld, en nou gaan ek jou oor veel aanstel. Jy is welkom, kom regeer saam met my. Jy het dit net gemaak, dat is een besem, vee, want ek kan jou nie eindelijk oor meer aanstel nie, want jy is bietjie onbetrouwbaar. En dit is een werkelijkheid. So in hierdie lewe behaag ons God nie net omdat dit een opdracht is, omdat ons wil nie, maar ook dat hy ons kan gebruik hierna. Dit is baie belangrijk. Ons lewe eindig nie woeps as jy dood is nie. Jou aanlewe. Ons lewe vir ewig. Party mense lewe vir ewig in hel, en party mense lewe vir ewig in die koninkryk van God. Maar ons lewe, ons gaan nie pionne word nie, ons gaan nie robotte word nie, ons lewe in sy koninkryk. Vader kan dink, hy het intelligentie, hy skep, hy gaan vooruit. Ons is dieselfde. Ons gaan dit net saam met hom doen, in geregtigheid.